Goeiedag. Ek is Lenet van Schalkwyk met jou midweek weervoorspelling. Net hierna kyk ons na die weer tot en met die naweek. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Na baie warm toestande in die Suidwes-Kaap Dinsdag sal dit effe koeler wees vir die kusgebiede, maar dit bly bloedig warm oor die westelike en suidelike binneland. Dit sal ook warm wees in KwaZulu-Natal en die Laagveld met enkele donderstorms in die noordooste. Hoë oornagtemperature word in die Laagveld, KwaZulu-Natal en die Kalahari omgewing verwag vir die volgende paar dae. Soos wat 'n swak koue front suid van die land verby beweeg, verwag ons 'n bietjie motreën oornag tussen die Kaap en Gqeberha. Dit sal met ligte reën die volgende dag gepaard gaan en bewolkte toestande, terwyl die suidooste wind weer sterk gaan waai in Kaapstad. Daar is 'n 60% kans vir donderbuie oor die binneland van die Wes, Oos-Kaap as ook die Vrystaat vir donderdagmiddag. Vrydagoggend verwag ons mistige weer aanvanklik langs die Weskus, terwyl swaar buie en donderbuie oornag kan voorkom in die Laagveld van Limpopo as ook die Limpopo riviervallei. Enkele donderstorms kan ook in die vroeë oggendure voorkom oor Gauteng, Noordwes en die Vrystaat. Vrydagmiddag voorspel ons 'n band van donderstorms vanaf die sentrale en oostelike helfte van die Wes- en Noord-Kaap reg oor die sentrale en oostelike dele van die land. Dit sal gedeeltelik bewolk wees in Kaapstad, terwyl dit baie warm bly in Namibië en die Noord-Kaap, terwyl daar nie reën verwag word in Namibië nie. Woensdagoggend 20 grade in Upington, 16 in Kaapstad. 'n Minimum van 15 grade word in Pretoria verwag met 19 in Richards Bay. 29 in Richards Bay woensdagmiddag, terwyl dit baie warm tot bloedig warm sal wees oor dele van die Wes- en Oos-Kaapse binneland. Donderdagoggend 25 grade in Upington, 18 in Kaapstad en 'n minimum van 21 in Durban met 14 grade in Johannesburg. Dit sal baie warm wees donderdagmiddag in die Laagveld van Limpopo met 34 in Phalaborwa, ook warm in KwaZulu-Natal en bloedig warm in die Noord-Kaapse binneland. Vrydagoggend 24 in Upington, 16 grade in Windhoek en 18 in Kaapstad met 'n minimum van 17 in George. Dit word gevolg deur 'n maksimum van 25 grade. Dit raak weer warm in Kaapstad met 28 grade, maar daai band donderstorm sorg vir laer temperature in die Vrystaat en Gauteng. Woensdagmiddag sal die wind taamlik sterk begin waai langs die Suidweskus. Ons verwag ook 'n fris wes tot noordweste wind oor die Noord-Kaapse binneland. Vir donderdag voorspel ons steeds taamlik sterk wind in die Karoo gebiede met 'n sterk oostewind langs die suid- en die suidooskus en 'n sterk suidooste wind tussen Kaapstad en Langebaan. Die wind sal matig waai langs die KwaZulu-Natalse kus. Laastens vir Vrydag, sterk wind oor die westelike binneland en die wind sal ook deur die loop van die oggend noordwes begin waai in Kaapstad. 'n Sterk noordooste wind word langs die ooskus verwag. Dis dan die weer tot en met die naweek en ons is die naweek terug met Ontbytsake se weervoorspelling.